oom, hallo Tannie, welkom bij Hoërskool Ferdinand Postma. Mijn naam is Tanel. So, sien jy jouself in Ferdies? Hi, you definitely look like you could be a future Ferdy. My name is David, let me introduce you to Mr. Lopez. Goeiedag, baie welkom hier bij Ferdies. Is heerlijk om jou te ontmoet, sit asseblief, dan gesels ons een bykie. Het is weer eens so heerlijk om julle hier te ontvang vandaag op hierdie Saterdag. My naam is Antoon Labuskaghni, maar meeste van die Ferdies, of eindelijk allemaal noem my sommer Lappies. Ek is al amper meubelment by die school, en dit is vir my een groot voorreg om julle te ontvang vandaag. Ek hoop regtig julle gaan hierdie dag saam met ons geniet. Dit is een dag in vreemde tye, vreemde situasie waarin ons is, maar het vat nie die warmte en die liefde en die omgeving wat ons by die school het, al vir soveel jare van mekaar al weg nie. Dit maak het eintlik baie beter en baie meer speciaal. So geniet die dag saam met ons. Wat een wonderlijke geleentheid het julle nie om deel te wees van soveel jare se ervaring, passie en omgee nie. Nou ja, kom ons spring weg met die dag. Ek gaan julle gauw saamvat daar na mevrou Stander toe. Sy is ons adjunkhoof by Ferdies en sy gaan julle bietjie meer vertel oor die rest van die dag, die program en dit wat voorlê. Hi, pleased to meet you. I am Annette Stander. I am the Deputy Principal of Ferdies and I'm also the watchdog over all academic matters at school. I want to remind you that after this live streaming session, there will be separate videos available on YouTube where you can watch each of the different points that you are going to visit today. So you can watch them over and over again until you decide that you want to become a Ferdie. After this, you're going to be visiting the Seth Hall. I hope you have a lovely day with us. Goeiedag, ek is Lene Kapotgieter, die programkoördineerder van die SET Akademie. Ek is verantwoordelik vir die samenstelling van die SET program en die implementering daarvan. Welkom by die SET Saal. Die SET Akademie program strek oor 5 jaar, van graad 8 tot graad 12. Aan die einde van 'n leerder so graad 12 jaar, poog die SET Akademie daarna om 'n volwaardig, holisties ontwikkelde persoon in die samelewing in te stuur wat probleme kan oplos en beskik oor goeie emosionele intelligentie. Die SET Akademie is gebaseer op 'n projek- en probleemgebaseerde benadering. Ek gaan die volgende voorbeeld vir u noem. As deel van die graad 11 curriculum bou die graad 11 leerders 'n kaskar. Die uitkomste is nie om 'n perfekte of die beste kaskar te bou nie, maar al die ander wye verskeidenheid vaardighede wat 'n leerder daarmee saam leer, soos projekbestuur, kommunikasievaardighede, groepswerk, om belangrike wiskunde en wetenskapbeginsels te kan toepas. Daarop wil ek ook noem dat die SET Akademie is nie ekstra wiskunde en wetenskapklasse vir leerders nie. The SET Academy is an after-school enrichment program for grade 8 to grade 12 learners and aims to reduce the gap between school and university and the workplace. Die SET Akademie fokus daarop om sagte vaardighede soos tydsbestuur, kommunikasievaardighede, menseverhoudings by leerders te ontwikkel, as ook om leerders te bemagtig om kennis waaroor hulle reeds beskik te kan toepas in 'n lewenswerklike konteks. My gunsteling deel van die SET Akademie by Ferdinand Postma Hoërskool is om te kon sien hoe hierdie program kon groei en ontwikkel oor die afgelope 8 jaar. Another part which I really enjoy is to be able to equip the learners with important skills for their futures. Ek stel graag die SET Akademie se operasionele koördineerder, Dr. Nadia Botma, aan die woord. Goeiedag. As die SET operasionele koördineerder is ek verantwoordelik om die drie bene van die SET Akademie hier by Ferdies te bestuur. Dit sluit die drie komponente in: logistieke koördinering, programkoördinering, sowel as al die finansiële aspekte wat binne die SET Akademie plaasvind. Hierdie drie komponente
verseker die suksesvolle uitvoering van die SET aktiwiteite hier by Vaarties. As die operationele koördineerder van SET wat op die skoolbestuur dien, is ek ook die verantwoordbare party van alle SET aktiwiteite wat by die skool plaasvind. Alle graad 8 leerders wat by Vaarties ingeskryf is, moet vir die eerste 2 kwartale deelneem aan die SET program. Ons doen dit so om die leerders die geleentheid te gee om werklike blootstelling te kry aan al die SET aktiwiteite sodat hulle aan die einde van die tweede kwartaal 'n ingeligte besluit kan neem. Sou hulle voortgaan met die SET program al dan nie. My gunsteling deel van om deel te wees van die SET Akademie hier by Vaarties is om te sien hoe kinders groei en ontwikkel in 'n loop van 'n jaar. Wanneer die graad 8 leerders hier by ons ingeskryf is, is hulle nie noodwendig die beste sprekers of vol selfvertroue nie, maar wanneer hulle aan die einde van die jaar klaar maak met die SET program, sien jy 'n volwaardige ontwikkelde persoon wat nuwe vaardighede het, wat met selfvertroue kan optree en wat nuwe vaardighede aangeleer het om te wys in die wêreld daar buite. Maar Vaarties bestaan verseker nie net uit akademie en SET nie. So volg gerus vir Danel en David om te kyk hoe die res van Vaarties lyk. Nou is het tyd om die onderwysers te ontmoet. Eers op die lys is my Afrikaans juffrou. Julle gaan haar love. Hoi, welkom in die Afrikaanse klas. Kom sit dan gesels ons 'n bietjie. By Ferdinand Posma het jy die keuse om in graad 8 en 9 parallel medium onderrig te ontvang. Dit beteken jy kan of in Afrikaans of in Engels jou vakke kry, maar in graad 10 tot 12 skakel dit oor na dubbel medium toe. Dit beteken dat in jou keusevakke word jy in Afrikaans en Engels onderrig. Dit beteken die onderwyser praat Afrikaans en Engels in die klas, so jy skoor eintlik 2 keer want jy hoor die inligting 2 keer. En baie van die oud matrikulante het al vir ons kom sê dit is eintlik goeie oefening vir universiteit want die oorskakeling van graad 12 na universiteit toe is dan nie so groot nie, want meestal op universiteit kry jy maar jou vakke in Engels. En dan het ons ook agtergekom die kinders se tweetaligheid by die skool is baie goed omdat hulle elke dag blootgestel word aan Afrikaans en Engels. En die onderwysers doen baie moeite want alle vraestelle word natuurlik in Afrikaans en Engels opgestel, alle notas word in Afrikaans en Engels opgestel, so jy kry blootstelling aan beide tale en dit is baie baie goed. Ek dink om 'n taalonderwyser te wees is 'n geseënde werk om te doen. Jy kry op 'n heel ander vlak met die kinders te doen. Wat ek dink nie noodwendig in ander vakke die moontlikheid is nie. Jy kan so baie wêreldkwessies kan jy doen as jy 'n gedig behandel of 'n boek met kinders lees en mense doen eintlik in 'n taalklas meer karakterontwikkeling en ek is mal daaroor en ek dink dis hoekom dit lekker is om 'n taalonderwyser te wees veral by Vaarties. By Ferdinand Posma het jy die keuse om Afrikaans huistaal en Engels huistaal tot op matriekvlak te neem. En dit is 'n baie goeie keuse om te maak indien jy dit sou wou doen. Daar is baie taalprestasies waarmee Vaarties kan spog, maar die een wat my na in die hart lê is ons briljante uitslae aan die einde van elke matriekjaar. Vaarties se Afrikaans en Engelse prestasies is elke keer nommer 1, 2 of 3 in die provinsie en dit getuig van die onderwysers. Die taalonderwysers by hierdie skool is ervare, hulle is passievol en hulle kweek 'n liefde vir die taal by kinders en dit is vir my 'n goeie prestasie. Ek praat nie eers oor die debating en die redenaars en die spellethon en die tale van waar die kinders goed presteer nie. Ek praat dat op skoolvlak hou die kinders van Afrikaans en dit is 'n prestasie dat en eintlik van tale, dit is 'n prestasie want die onderwysers kry dit goed reg. Dankie dat jy in die Afrikaanse klas kom kuier het. So, sien jy jouself in Vaarties volgende jaar want ek hoop om jou hier in hierdie Afrikaanse klas te sien. Geniet die res van die oop dag. Okay, nou kan julle sien hoekom ons mal is oor haar. It's time to meet the next teacher who adds a little pizzazz to the school. I'm Miss Small, and welcome to the Home for Peculiar Children where we teach art. Fadi started teaching art at the beginning of the 2020 year as an extra subject, which means it is taught after hours, and it is certainly worth it.
Being an art teacher means that I can see children grow. I see them come out of their shells. I see them flourish where they do not necessarily flourish in other academic subjects or even sport. They develop a love for life and aesthetics and a passion with which they go to war. And with a peace of mind, they can actually come out of it successfully. The desire to create is one of the deepest needs of the human soul. So art is there to teach you creativity. It's there to teach you how to accept yourself in a world that's trying to put you into a box. Art is there to teach you critical thinking, perspective, context. It's there to enable you to be confident in who you are and your talents. Dit is dit vir die kinders. Julle kan nou gaan sien hoe die res van die skool ingekleer word. Kyk solank hierdeur en sien hoe lyk die kultuur by Ferdies. Cultural activities form an essential pillar at Ferdinand Postma to ensure that learners receive a sound fundamental education that ensures balance. Ferdinand Postma bied die volgende kultuuraktiwiteite: redenaars en public speaking, English and Afrikaans debate, ATKV tienertoneel en English play, ATKV spellathon, Interact, which is a charity organisation where the purpose is to make a difference in the community. Ons neem jaarliks deel aan die Afrikaanse Expo en skryf in vir opstelkompetisies, soos die beeldskryfkompetisie waar Ferdies al nasionale wenners gehad het. Our school newspaper, the Ferdie Post, is a platform where learners can enhance their creative writing skills. Ferdies participate annually in the Estetfit competition. The culture evening is an annual highlight on the culture calendar. This is an opportunity where learners can showcase their acting and singing talents. The English play is without a doubt a highlight of this evening. Wat my baie opgewonde maak by Ferdies en om die skool te hou is ons Afrikaanse spellathon. Het verlede jaar het ons eerste plek nasionaal behaal en ook met die spellathon het ons in huistaal en addisionele taal eerste drie plekke in die provinsie behaal en ook eerste plek in Noordwes met redenaars. Wat my ook baie opgewonde maak en vir my baie lekker is by Ferdies is die diversiteit. En is my so lekker om vir kinders van verskillende kultuurgroepe skool te hou. Ek is mal oor my kinders en ek wil vir altyd vir hulle skool. On top of that, one of the coolest pieces of technology we have here at Ferdies is our 3D printer. Come check it out. Vir die laaste 20 jaar gee ek tegniese vakke by verskeie skole en tans is ek as spesialis onderwyser in die EGO by Ferdies. Een van die aspekte wat ons by Ferdies gebruik is deur gebruik te maak van 'n 3D drukker wat ons die teoretiese aspekte toelig met 3D modelle wat ons ontwerp en druk. Ons gebruik die 3D drukker by EGO Lewenswetenskappe, Fisies en Geografie. Ons ses leerders word blootgestel aan 3D ontwerp van waar hulle 3D drukwerk kan doen. If you think that's cool, wait until we get to the science lab. So, ons onderskei tussen twee tipe bindings. We can differentiate between two types of bond: covalent bonds and ionic bonds. Kovalente bindings en ioniese bindings. Nou gaan ons 'n bietjie dieper delf en kyk na die strukture van hierdie bindings. Kom ons kyk eers na die ioniese bindings. Soos jy alreeds weet, wanneer daar 'n ioniese binding plaasvind, vind daar 'n oordrag van elektrone plaas. There is a transfer of electrons that are taking place. So, typically in an ionic structure, in 'n ioniese struktuur, sal jy hierdie strukture vind in metale en nie-metale. You'll find it in metals and non-metals. So, here we're gonna draw the O for oxygen. The symbol for oxygen is O. A water molecule consists out of two hydrogens. Therefore, hydrogen symbol is H. En dan kan ons sê dat ons 'n watermolekuule hier het. Hierdie is net 'n voorsmaakie wat jy volgende jaar kan verwag by Ferdies. Onthou graad 7's, chemikalie is gevaarlik. Speedy, wat het jy nou weer gemaak? Oeps, ek het nie geweet kalium ontplof nie. Okay, so that's it for academics. But at Ferdies, we also excel at sports. I know Mr. Bayes is waiting for you on the rugby field to tell you more. Hey,
Hallo julle, ek is meneer Dijon Weyers, departement so sport en bemarking. Kom saam met my klubhuis toe, so dat ek 'n bietjie meer vir julle kan vertel van wat se sportsoorte Verdies aanbied. Hier by Verdies het ons 'n verskeidenheid van verskillende sportsoorte wat ons aanbied. Atletiek, landloop, rugby, netbal, seuns en dogters hokkie, cricket, squash, skaak, tennis, skuifskiet en swem. Behalwe vir die groot verskeidenheid sportsoorte wat die skool aanbied, het ons ook fantastiese afrigters in die verskillende sportsoorte. Soos juffrou Jolanda, wat in 2019 Noordwes klere verwerf het. Sy het ook 6 comrades, 6 two oceans en 3 half uistermanne al klaargemaak. By rugby het ons vir meneer Joe, wat die NWI onder 19, Leipers onder 19, Leipers onder 20 en onder 16 grondkome span afrig. Hy is ook aangewys as die high performance bestuurder vir die Leipers. By hockey het ons vir juffrou Lazaan, wat aangewys is as die Noordwes onder 14 afrigter. En dit is nie al nie. Ons het vir juffrou Speedy, wat 'n voormalige Protea hockeyspeler is, en in Mierbal die SACD en Noordwesspan verteenwoordig. In Verdies word geen kind die geleentheid ontneem om sy volle potensiaal in sport te bereik nie. Voorbeeld hiervan is ons eerste span rugby wat die Beiersliga gewen het en in die Versekerbeker in die kwartfinaal geëindig het. Ons het ook 6 seuns in die Leopard spanne. Ons onder 15s het ook 3de geëindig. Ons eerste span cricket het Noordwes Super B finaal in 2019 gewen. Twee van ons netbaldogters is in die Noordwes span. Ons onder 14s is 3de in die Beiersliga. Ons onder 15s wen die Noordwesliga en ons tweedes is 2de in die Dekalpliga. In atletiek het twee van ons verdieleders die junior en senior Victrix Ludorum gewen. In tennis het ons 3 leders wat in die Noordwesspan is. Ons het selfs leders wat in die Noordwesspan vir fietsry is. En dan in mierbal nog 3 verdies wat in die Noordwesspan is. Die twee prestasies wat ons die trots te maak in hokkie is 16 seuns en 8 dogters in die Noordwesspan. En in skuifskiet het ons 13 verdies na die SA proewe toegestuur. Soos julle kan sien, woeker die verdies op akademies en veral die sportgebied. Our social calendar doesn't disappoint either. We offer learners the opportunity to participate in our Mr. and Miss Verdies beauty pageant, host various balls and socials, our Valentine's ball being a favorite. 'N Gebalanseerde, pretgevulde tienerlewe is verseker aan die orde van die dag. Okay, that was hectic. And I know you probably have a lot of questions, right? But questions need answers, and who better to give them than Mrs. Stander? Omdat Verdies 'n SET fokus skool is, deel ons graad 8 en 9 leerders in 2 klasse in wanneer hulle wiskunde toe gaan. Die wonderlike voordeel wat u hier uit gaan put, is dat elke leerder aandag kan kry. In verskillende laerskole waar ons kinders vandaan kom, word klem gelê op verskillende aspekte van wiskunde. In klein wiskundeklassies kan daardie verskille uitgewis word in graad 8 en 9. We see the advantage of this right throughout our children's school careers. A much higher percentage of our learners choose mathematics and physical sciences as a subject and actually stick with those subjects right throughout their school career. Omdat al ons klasse regdeur van graad 8 tot graad 12 relatief klein is, beteken dit dat geen kind ooit by Verdies deur die krake glip nie. Ons sien elke kind raak. Every child is a somebody. No child is just anybody at Verdies. We offer a wide variety of subject choices at Verdies. We try to accommodate each and every learner to have the correct combination of subjects for them. Hierdie jaar volg ons streng 'n aanlyn aansoekproses. Daar is geen harde kopieë wat by die skool afgehaal of ingegee kan word nie. So, with our strictly online process this year, please follow the link below to the website of our open day. Gaan kyk gerus na ons open dag webtuiste as u die skakel hieronder volg. When following the link to our open day, it will take you to our homepage. There you will see a little icon which says click here to apply. This takes you to our application form section of our website. Take note, there's also a link that takes you to a full list of the documentation you will require on your device when applying. You can either click on the blue or the silver envelope to go to our Afrikaans or English applications. When you click on this envelope, it'll take you to our online form. Upon opening the online application form, remember to indicate whether you would like to apply for hostel or not.
follow the simple instructions and submit online. Indien jy belangstel om in die kursus in te woon, is daar 'n aparte aansoekproses daarvoor. However, you can only apply to live in the hostel once you have been admitted to the school. But do remember to indicate on your application form to the school that you are interested in hostel. We strive towards making our hostel a home away from home. Met die pragtige groot sonnige kamers en die lieflike badkamers wil ons jou graag laat tuis voel. Sonneblomhof is ons dogterskoshuis en Kiwithuis ons seunskoshuis. Ons koshuisbestuurder, koshuismoeder en koshuisvader, sowel as al die diensdoenende personeel, is ook personeel wat by Verdie skool hou en tree in die week en oor naweke wanneer u nie by u kind kan wees nie op as hulle ouers. The safety and welfare of our learners matter at Ferdinand Postma High School, and therefore we have a zero tolerance for substance abuse. Nou ja, na so 'n dag wat julle hier by ons saam met my gedeel het en saam met die personeel gedeel het, is dit my voorreg om 'n paar gedagtes met julle te deel. Die eerste ding wat ek vir jou wil vra is, of wat jy seker vir my wil vra is, hoekom Ferdies? Why Ferdies? The first thing that I want to say to you this afternoon is, you can be unique in every way. Jy het hierdie wonderlike geleentheid om by Ferdies, waarvan ons almal soveel jare deel van is en waar ons liefde en ons leed en ons omgee lê vir mekaar en met mekaar, so wonderlik kan wees. Uit my hart uit wil ek saam met julle hoop dat julle die keuse van 'n skool hierdie skool sal maak. Hoekom Ferdies? Die belangrikste van alles is een ding wat al 20 jaar terug gebeur het. Is 'n kort wiskunde sommetjie wat sê 2 plus 2 is 4. To teach is to touch a life forever. Ek wil dit vinnig herhaal. To teach is to touch a life forever. En dit sê alles van die skool, dit sê alles van die hartklop van die skool, van die passie wat ons hier het om alles met mekaar te deel. Ja, ons is nie die grootste skool in Potchefstroom nie. Maar dis nie waar dit gaan nie. Dis ons nismark en ons omskeer karakter wat by Ferdies vir ons die heel belangrikste is. Nou ja, julle, die volgende kan ek nie anders as om 'n ongelooflike glimlag op my eie gesig te plaas nie. Dit is waar ek 'n bietjie met trots kan sê dat ons die enigste skool in hierdie provinsie is wat vir die afgelope 20 jaar 'n 100% matriek slaagsyfer het. Dit beteken dat jy vir 20 jaar hier geen enkele druipeling by Ferdies se hekke uitgestap het nie. En dis maar net met genade van bo wat ons dit kon regkry. Actually, the class of 2019 had the best results ever for the past 20 years. We were being the top school in the district with the highest percentage of distinctions. 166 distinctions from 94 grade 12 learners. Out of the top 50 achievers in Northwest in quintile 4 schools who were in Ferdies, we've got a number 1 and a number 2, Pieter ter Blanche and Marco de Beer, wat nommer 1 en nommer 2 in die provinsie vir quintile 4 skole was. En dan ook hierdie twee seuns, merkwaardig van al die skole in die provinsie, was hulle tweede en derde gewees. En saam met hulle op die top 50 leerders is daar 6 ander matrikulante wat ook die besondere prestasie behaal het. Saam met die eerste glimlag is hier nou 'n tweede glimlag wat weer op my gesig is. En dis ons personeel. 14 of our 18 subjects in Ferdies were amongst the top 10 in the province. And that's such an important and wonderful achievement. En daarvoor kan ek nie anders as om vir die personeel van Ferdies ook baie geluk te sê met hierdie besondere prestasie. To teach is to touch a life forever. Nou ja, julle, dit is amper die einde van hierdie dag en die einde van die geleentheid wat ons vir jou gebied het om hier by Ferdies te wees. Die wonderlike wat ek vandag vir jou wil sê is dat ons hier is om te bly. Almal van ons. En ons hoop regtig jy maak die regte keuse en dat ons jou amptelik by Ferdies kan verwelkom.